Ja, ek het vanmorgen, toe ek nou bezig is om hierdie huisie te bou vir die skape toe, toe besef ek wat ek nou hierdie gelees het, ek het vir die terug, en nou raas hulle, want hulle is honger. Ek is so 2 weke terug, het ek skrif gekry by die Here, ek wil het graag vir julle lees, is 2 Korintiërs 5, vers 1 tot 10. Dit sê, ons lichaam is soos 'n tent waarin 'n mens woon. Ons weet wanneer God hierdie tent van ons afbreek. Die tent wat op aarde is, dan het ons 'n gebou van God in die hemel. Dit is nie mense wat het gebou het nie, en dit is vir altyd. Terwyl ons in hierdie tent van ons woon, kla en sug ons. Ons verlang om 'n hemelse gebou bo oor ons tent te sit. Wanneer ons weggegaan het uit hierdie tent op aarde, dan wil ons nie niks sien nie. Ja, ons wat nog in die aardse tent woon, sug. Ons kry swaar, want ons is bang om weg te gaan uit die aardse tent. Ons wil die hemelse gebou bo oor die tent sit, sodat ons hemelse lewe dadelik sal kom in die plek van ons aardse lewe. Dit is God wat ons gereed gemaak het om dadelik te verander. Hy het sy gees vir ons gegee, en so weet ons dat God vir ons alles sal gee wat hy vir ons beloof het. Maar ons glo en vertrou altyd, ons weet dat ons nog nie by die Here woon terwyl ons in ons liggame woon nie. Ons moet glo terwyl ons hier op die aarde is. Ons sien nog nie alles soos wat dit sal wees nie. Maar ons glo en vertrou en ons verlang daarna om nie meer in ons liggame te woon nie. Ons verlang om by die Here te woon. Daarom probeer ons om so te lewe, dat die Here tevrede sal wees met ons, terwyl ons in ons liggame woon, en ook wanneer ons nie meer in ons liggame woon. Want Christus sal ons allemaal eendag oordeel, wanneer ons voor sy regterstoel staan. Dan sal elke persoon kry wat hy moet kry. As iemand goeie dinge gedoen het, terwyl hy op die aarde gelewe het, dan sal hy goeie dinge kry. As iemand slegte dinge gedoen het, dan sal hy slegte dinge kry. Toe ek hierdie skrif gelees het, so 2 weke terug, 3 weke terug, toe het ek dadelik fisies begin dink daaroor. Ek het begin dink aan jou fisiese huis, jou fisiese lewe, jou omstandighede. En ek het gedink, die skrif praat hier oor, ons is dalk nie tevrede met wat ons hier op aarde het nie, maar ons sal eendag tevrede wees as die Here ons kom haal en alles. En toe het ek half sleg gevoel daaroor, want hoekom moet ek nou sukkel terwyl ek hier is? En toe ek besig is om hierdie huisie te bou vanoggend toe, dink ek wil nou eers my kamera gaan haal, want toe kry ek 'n openbaring, toe besef ek dat hierdie is absoluut geestelik. Die skrif is absoluut, praat hier van die gees, en ek praat daarvan dat ons lewens vir die Here moet gee. Jy weet, dis ook hoe my daar sê, ons liggame is soos 'n tent hier op aarde, maar God het vir ons 'n wonderlike plek voorberei. Maar dit beteken nie dat ons moet swaar kry nou nie, nie noodwendig altyd nie, veral nie geestelik nie. Hy sê, ons sug terwyl ons in ons tent is, maar ons verwag dat God ons hemelse gebou bo oor ons tent moet sit terwyl ons hier op aarde is. En dis hoekom, as ons bid, as ons gaan kyk na onsse Vader, dan sê dit, Here, laat dit wees op die aarde soos het ook in die hemel is. En dit is wat ek vanmorgen vir julle wil sê. Ons mag vir God vra om ons 'n stukkie van sy heerlikheid te laat gee. Inteendeel, die woord sê hier vir ons dat hy sy gees gestuur het, sodat ons sy heerlikheid kan aanvaar in ons lewens terwyl ons hier op aarde is. So ek wil hê julle moet daai stukkie weer gaan lees, 2 Korintiërs 5 vers 1 tot 10. As die klank heeltemal onmoontlik is om te hoor, dan gaan ek hierdie video oormaak, maar as julle die video sien, dan weet julle, ek het nou maar so gedoen, maar alles raas, die hoenders raas, gaans raas, die skape raas, allemaal is so opgewonde vanmorgen, en ek voel ook so opgewonde. Ek is opgewonde daaroor dat die Here sy gees vir ons gegee het, en dat ons mag rus in hom. En ja, ons moet goed doen, en ons moet lewe vir ons ewige lewe, want dit wat ons nou doen, sal ons eendag terugkom. Maar terwyl ons hier is, geniet die Heilige Gees en geniet sy heerlikheid en vra die Here om sy hemelse woning, sy heerlikheid oor jou tent te kom sit, sodat jy sy heerlikheid kan ervaar. Ek hoop julle het 'n pragtige naweek en mag het goed gaan met julle almal en veilig wees
en dan praat ons volgende keer. Kom ons bid saam. Heere, dankie vir die voorreg wat ek kan hê om vanoggend hier te kan staan. Heere, so wat ek vanmôre hier met die huisie sukkel nie. Staan in hierdie skaapmis en al die geraas en is nat en is koud. Heere, het ek net weer besef dat dit voel soms so vir my in my lewe. As ek mens sonde doen of dalk worstel met swaar kry of met enige iets, Heere, dan wonder mens hoekom moet 'n mens so in die mis rondtrap. Heere, maar ek doen dit om 'n blyplekkie en 'n slaapplekkie vir my skape te bou, dat hulle beskermd kan wees teen die weer en teen die natuur, Heere. En so wil ek vanmôre vir u vra, Heere, dat u in my lewe u gees moet sit, Heere. Al gaan dit partykeer moeilik, al voel dit asof 'n mens in mis rondtrap, Heere. Wil ek bid, Heere, dat u heerlikheid oor ons sal laat skyn. Heere, skyn die heerlikheid oor my lewe, vul my met u gees en gee my 'n voorsmaak hiervan. Dit waarvoor ons lewe, Heere, dit waarvoor ons opwag. Ek loof en prys, Heere, en ek gee vir u alle eer en dankie vir u liefde en getrouheid en u beskerming, Heere, in die naam van Jesus. Amen.